So in die volgende video gaan ek gou vir jou wys hoe om op my platform te registreer. So jy klik op hierdie link. Dan gaan jy op hierdie bladsy kom waar jy jou naam insit, jou van, jou e-posadres en jou paswoord. En sodra jy daar geënter het, gaan jy 'n e-pos kry. Hierdie is belangrik. Daar is jou skakel om te gaan na die gratis video's toe en weer jou intekenbesonderhede. So ek gaan gou vir julle wys. Ek klik nou dan op daai skakel en dan sal julle sien, dan kom ek op hierdie bladsy uit. Inleiding en Rolbal Champs. So jy kan by die inleiding ingaan. Gratis. Daar is die gratis video. So as ek daar klik, dan sal julle sien, dan lê al hierdie video's daar. So heel eerste lê daar 'n nuwe video vir November. Ek wys jou daar as jy op 'n ander manier op die mat staan, hoe jy jou bal anders kan rol. En as jy by begin klik, gaan jy in kan gaan by daai video en dan die volgende afdelings. So julle sien inleiding wat die reëlboek sê, rolbal en jou stresvlakke, ontleed van aflewerings en dan die Kalahari Bowls produkte. So kom ek gaan net terug en dan wys ek vir julle as ek by begin klik, by beginners, daar lê 'n hele klomp video's. Hoe om 'n bal vas te hou, om die grootte van 'n bal te kyk, met watter grootte bal jy moet speel, so kies jy met watter tipe bal jy moet speel. En dan het ek 'n webinar gehad met Johan van der Walt van Rolbal SA, wat vir ons gewys het hoe jy gewig oefen. En kom ons kyk verder, so lewer jy die bal af, hoekom roetine belangrik is, hoe om 'n jack vas te hou. En so kom ek gaan gou terug en dan gaan ek daar by die eerste video in, so hoe om 'n bal vas te hou, en dan klik jy op begin. En daar lê die video en dan klik jy nou maar net op play en dan kan jy die video kyk.